Welkom terug. Die roekelose wyse waarop grond in Zimbabwe onteien is, het ons buurland groot skade berokken. Kom ons luister gou wat een van die land se vooraanstaande boere onlangs aan ons susterprogram Pront het gesê het oor hoe die stelsel deesdae daar werk. Government owns the land. And in any economic model, I mean, there's somebody that's got the land, someone's got the capital, someone's got the human resource. In this instance, government has the land. We've come in as private investors with the capital and with the human resource, and we put the model together. And then you share the proceeds on an arrangement arrived at between the investor and the government, and they're peculiar to each scheme. You know, every scheme will have its own way maybe that investor would like to handle it. For me, the pleasure, passion and profit in farming doesn't come out of owning the land, because I'm not a land speculator, I'm not a land developer. I'm just trying to farm and make profit from what I farm. Sekerlik 'n opsie, Inge, vir mense wat wel in die landbou wil wees, die wat nou onder die wat grond wil hê, in ons geval. Ja, maar jy weet dat jou ekonomie moet dit eers oorleef. En Zimbabwe se ekonomie het dit nie oorleef nie. Jy weet toe hulle grondregte of eiendomsreg in gedrang gebring is nie. So ek dink glad nie dit is die ideale opsie nie. Dit op die ou einde wil jy kyk, die Landbank het vandag gesê dat hulle of gister gesê dat hulle iets soos 41 miljard rand se skade kan ly. Ek dink die kommersiële banke kan net soveel massiewe skade ly as grondregte in Suid-Afrika as onteiening sonder vergoeding op 'n onverantwoordelike manier voortgaan. So ek dink nie ons wil dit maak werk 20 jaar later met 'n ekonomie wat heeltemal tot niet is nie. Ja, dit opvallend as jy gekyk het na daai insetsel oor die verhore, is daar die versigtiging by baie mense om eintlik maar 'n stukkie grond te bekom om of 'n blyplek te hê of omdat hy of sy reken dat sou hulle toegang gee tot finansiering vir enige ander doel. Heindrich, daai aanhore, daai gehoorsittings wat ons gesien het, is in sekere sin manifestasies van verwyste pyn. Dis pyn wat op een plek gebeur, maar op 'n ander plek manifesteer, jy weet, gevoel word. En die deprivasie, die swaar kry van mense het daar uitgekom. En en die meeste daarvan kan seker waarskynlik teruggelei word na die grondproses of so, maar baie daarvan het te doen met huidige ekonomiese omstandighede. Dis mense soos die een deelnemer daar gesê het, ons mense soek huise, hulle wil huise hê om te bly. Nou, jy weet so, ek dink dit is wat daar gemanifesteer het, maar jy kan sien, mense voel sterk oor goed, hulle wil praat, hulle wil gehoor word, en daar's noodkrete wat daar gehoor is, en ek dink dit is 'n belangrike deel gewees van die hele proses. 'n Ander noodkreet, Christo, van 'n rede is dat daar bekommernis is oor voedselsekerheid, die toekoms van voedselsekerheid, wanneer daar gepraat word oor onteiening sonder vergoeding. Heindrich, die totale batewaarde van kommersiële landbou in Suid-Afrika beloop so 440 miljard rand. Dit sluit in grond, implemente en alles wat daarmee gepaard gaan. Ons gaan leen teen daai bedrag, gaan leen ons so wat 170 tot 180 miljard rand. So Suid-Afrika produseer kos op skuld. En as jy daai batewaarde gaan vernietig, dan beteken dit ons vermoë om kos op 'n kommersiële basis te kan verbou, kom dan in gedrang. Onthou, ons voer geweldig baie kos uit na die buiteland toe. Ons is een van die lande wat op hierdie stadium, een van 3 of 4 lande in Afrika, wat absoluut voedselseker is. En ons het die vermoë om droogtes en pestes en al die goeders te kan leef. Ons is tegnologies ver gevorderd. Selfs Amerikaanse boere kom leer by Suid-Afrikaanse boere. Jy weet hoe om te boer. So dit is vir ons belangrik om daai voedselsekuriteit te handhaaf. Maar saam met dit het jy daai batewaarde nodig en jy het ook die wetenskap nodig. Al daai goed vorm 'n pakket om jou in staat te stel om jou posisie as 'n land wat voedselsekuriteit het, om dit te kan handhaaf. Hoe skep 'n mens daai balans, Inge, tussen die bekommernis ten regte van die landbougeleerdere oor voedselsekerheid en dan die massas ander mense wat amper op 'n manier sê, ons gee nie eintlik om oor die ekonomiese praatjies nie, ek soek my grond, sifuna zonke. Weet jy wat, hoe ons hier gekom het, is deur 25 jaar waarin die regering nie regtig erns gemaak het nie. Daar is ongelooflik baie geld bestee aan grondhervorming, maar dit is chaos. Die regering kan nie vandag vir jou sê hoeveel grond enigiemand besit nie. Jy weet, hulle het nie eens 'n behoorlike grondaudit om vanaf te werk nie. So wat ons moet doen, is ons moet erns maak met die grondhervormingproses. En ons moet afhandel wat ons in 25 jaar nie kon afhandel nie. So dit moet baie dringend gedoen word. As die regering begin om
dit ernstig te doen op 'n eerlike manier en op 'n effektiewe manier, dan gaan ons baie nader kom aan waar ons moet wees. En natuurlik saam met dit, die ekonomie moet groei. Solank as wat die ekonomie stil staan soos wat hy nou staan en hierdie hele debat doen skade aan die ekonomie verder, gaan ons nêrens kom nie, want grond is nie die enigste antwoord nie. Jy het werk nodig en jy het dienste nodig, veral op munisipale vlak. Ja. Het jy nodig om vir mense dit moontlik te maak om te kan bestaan in Suid-Afrika. Deel van die terugvoer uit vandag se vergadering tussen Agri SA, Agbus en die ANC is dat die regering nou 'n audit oor grond blykbaar finaliseer, maar daarmee saam ook dat hulle gaan verseker dat die 4000 plase in die regering se besit wel toegelaat gaan word of liewer beskikbaar gestel gaan word om aan aktiewe boerdery te kan deelneem. Heindrich, hierdie is alles baie belangrik, maar Christo het nou 'n baie belangrike ding gesê toe hy gesê het, ons besef hier is nou ons het te doen met 'n politieke proses wat bestuur moet word. En president Ramaphosa sê aanhoudend ons gaan hierdie grondding doen soos wat ons die grondwet goed gedoen het by Kodesa en Kempton Park. Met ander woorde, daar's 'n hele klomp rolspelers, maar daar's 'n paar sleutelrolspelers wat met mekaar praat, wat kanale skep, verhoudings bou en 'n politieke proses aan die gang kry. En ek dink dit is 'n baie belangrike ding wat nou moet gebeur. En die volgende stap nou is dat daar gesien word, dat daar gepraat word, dat daar vordering gemaak word en dan moet almal iets uit hierdie gesprekke en hierdie onderhandelinge kry wat hulle na hulle kiesafdelings toe kan vat. Daar moet vir die georganiseerde landbou, hulle moet iets kry daar, soos hierdie proses aangaan, wat hulle vir die boere kan gaan sê, word nou 'n bietjie rustig, want as dit nie gebeur nie, dan gaan jy radikalisering kry. En dit kry ons, dit sien ons, Christo, dat ons het nou die dag by Vrystaat Landbou se kongres byvoorbeeld uitsprake gehoor waaroor baie kommentators sê dit soort van dit was 'n doodsonde om dit te doen. Heindrich, wat is ons opsies? Beteken dit ons moet geweer opneem? Waar gaan dit ons bring? Die ander opsie is kom ons praat. Kom ons gesels. En dan is daar natuurlik die mees logiese opsie, ons bly 'n regstaat. In 'n regstaat kan jy hof toe gaan tot by die grondwetlike hof en jy kan die saak daar gaan uitklaar. Ja. Maar ons kan nie 'n situasie toelaat waar ons mense mekaar in die keel begin gryp nie. En die grootste gevaar wat ons nou loop, Heindrich, is die besetting van grond. Ons sien hoe die besetting van grond in die Kaap bring mense ontstoke maak. Ja. Want mense kom uit ander provinsies beset grond. Ons sien hoe swart mense teenoor ander swart mense in opstand kom wat grond onwettig beset. Ek wil net vir Inge 'n kans gee, Christo, om vir ons te sê hoe reken jy kan die media 'n bydrae maak om aan die sogenaamde stemme van rede meer ruimte te gee? Ek dink ons doen baie om dit te doen. Jy weet, daar's soveel, die politici kan jy nie heeltemal vertrou nie, jy weet. En die media, ons vertel die stories. Dit is daar en dit sal ons rol bly, jy weet. En om natuurlik baie mooi om te gaan met feite eerder as met net emosie. Nou maar baie dankie Tim Du Plessis, Inge Kühne en Christo van Rede dat julle 3 kom saamgesels het vanaand.